Is dit regverdig om 'n fooi te vra om 'n kwotasie saam te stel? Nou, hierdie is 'n vraag wat ek persoonlik aan ander klein besigheid eienaars wil stel, omdat ek in 'n situasie sit waar ek gevra is om 'n kwotasie om mekaar te sit vir 'n projek, en ek praat nie van 'n klein projek nie, ek praat van 'n geweldige groot projek. Dit is 'n jaarlange projek wat ek gevra is om 'n kwotasie om mekaar te sit waar my dienste benodig word. Maar as deel van my dienste gaan dit vir my nodig wees om 5 ander mense ook in te bring op die projek. Ek moet daai mense huur en ek moet hulle betaal. Ek moet al die logistiek hanteer om hulle op die verskillende dorpe waar hierdie projek gedoen gaan word, te kry in hierdie jaarlange projek, insluitend sekuriteit, vervoer, verblyf, kos, the works. En om die kwotasie om mekaar te sit, verg ongelooflik baie administrasie, omdat ek die brandstofkostes moet gaan uitwerk op elkeen van die voertuie, want daar gaan 2 voertuie ook nou nog wees. Ek moet verskillende sekuriteitsmaatskappye op verskillende dorpe kontak om hulle fooie uit te werk wat hulle gaan vra vir die periode wat ek hulle gaan nodig hê. Ek kan nie datum spesifiek gee nie, want ek weet nie of ek hierdie projek nou gaan kry nie. So, dis moeilik om die informasie by die mense te kry, want hulle vra vir watter periode gaan dit wees, omdat hulle verskillende rates het op verskillende datums en tye van die jaar. Dieselfde met die verblyf. Baie van die mense sê, is dit binne seisoen, is dit buite seisoen wat die verblyf gaan wees, en ek kan nie dit vir hulle gee nie, want ek weet nie wanneer dit die projek dan nog in gebeur nie. So die administrasie om hierdie projek se kwotasie om mekaar te sit, raak ongelooflik. En ek praat nie van net 'n week nie, ek praat nou van weke om die projek se kwotasie te kan aan mekaar sit en die hele logistiese plan uit te werk van hoe die roete gaan werk, hoe ons gaan ry oor 'n periode van 'n jaar om dan nou die projek te doen. En ek het gesê, wel, ek werk nou 'n gemiddeld van 2 tot 3 ure 'n dag om hierdie kwotasie te probeer aan mekaar sit. 2 tot 3 ure uit my dag waar ek ander werk kan doen. 2 tot 3 ure waar ek ander werk moet afskeep, of op 'n manier moet ek nou hierdie 2 tot 3 ure 'n dag inwerk in my vrye tyd in om dit te kan doen. En ek het nou gedink, weet jy wat, dis verskriklik baie werk. Die ure wat ek nou plus minus uitgewerk het net om die kwotasie te kan afhandel, is omtrent, ek wil nou nie jok nie, 60 ure. Ek het nou uitgewerk op plus minus op 'n 30 plus 10, nou ja, so 60 ure wat ek gaan nodig hê om hierdie kwotasie klaar te kry. En ek het gesê, goed, ek voel dat ek vir 'n gedeelte van hierdie 60 ure moet betaal word, omdat dit tyd uit my dag uitvat waar ek ander werk kan doen, en om 60 ure se vrye tyd prys te gee en 'n volledige logistiese plan aan 'n maatskappy te oorhandig wat hulle letterlik net so vir iemand anders teoreties kan gee en sê, daar vir jou plan, julle kan nou vir ons ook 'n kwotasie daarop gee. Voel ek is onregverdig as 'n mens nie betaal word daarvoor nie. So ek het nou julle opinie nodig as klein besigheidseienaars, selfs as individue. Hoe voel julle daaroor? Moet ek dit gratis doen? Word dit verwag dat ek so iets gratis aan 'n maatskappy lewer om, ja, dit is 'n goeie inkomste as ek die projek kry, maar die projekkoste is so duur, want ek het vir hulle gewaarsku dat dit is 'n baie groter projek as wat ek dink hulle besef, en ek sit al die logistiek en al die werk in die projek in, die geskrewe vorm en die beplanning daarvan, om vir hulle te wys waarom dit 'n duur projek gaan wees. En hulle besef nie self hoe groot die projek en die agtergrondlogistiek nie. So ek verskaf die hele plan en hulle gaan nou sit met 'n plan wat hulle kan maklik gebruik. Ek voel net ek doen baie meer werk as wat ek dink hulle voorbeplan ten opsigte van betaling en dat hulle op die ou einde gaan sê, "Jammer, nee, ons aanvaar nie kwotasie nie." Dan het ek 60 ure van my tyd verloor. Dis baie werksure om prys te gee op 'n kwotasie wat ek letterlik weet hulle heel moontlik gaan afkeur omdat dit baie duur uitwerk. So hoe voel jy? Is jy bereid om 60 ure van jou tyd op te gee om 'n kwotasie vir 'n maatskappy uit te werk? En ek bedoel nou werksure waar jy nie ander werk kan doen nie, waar jy nie inkomste kan verdien nie. Om 'n kwotasie te gee waarop jy miskien inkomste kan kry, sou jy die werk kry. Maar soos ek hom reeds uitgewerk het, daar's 'n baie goeie kans dat hulle gaan nee sê. So ek weet ek doen hierdie kwotasie dalk gratis. Hoe voel julle? Moet 'n mens begin 'n fooi vra om daai tipe kwotasies aan mekaar te sit? Laat my weet wat jy dink.